Goeiemôre. Ek hoop en ek vertrou dit gaan vanmôre met jou goed. Ek wonder of jy ook al in die nag wakker geword het en dan lê jy en jy wonder of jy is bekommerd. Bekommerd oor jou kinders of jou kleinkinders, bekommerd oor ou dag, bekommerd oor jou finansies, bekommerd oor jou pensioen, bekommerd oor jou werk, oor 'n kontrak, bekommerd oor môre en oor môre en oor 10 jaar en jy is bekommerd en lê wakker en jy sê, "Sjoe, gaan ek dit maak? Gaan ek 'n bestaan kan voer? Gaan ek nog kan voortbestaan?" Sjoe. Dan is hierdie vers wat ek vanmôre vir jou wil lees net vir jou. Jesaja 66:22 sê: "Want soos die nuwe hemel en die nuwe aarde wat ek maak, voor my aangesig sal bestaan, spreek die Here, so sal julle nageslag en julle naam bestaan." Hierdie is vanmôre 'n belofte vir elkeen van ons wat bekommerd is oor môre. En hy vergelyk die bestendigheid van sy kinders met die nuwe hemel en die nuwe aarde wat God sal maak. En so seker as wat hierdie nuwe hemel en aarde sal bestaan en voort sal bestaan, sê die Here vanmôre, hoef ek en jy nie bekommerd te wees nie, want ek en jy sal voort bestaan. God sal sorg. Hy het tog 'n plan vir my en jou. Sê die Bybel nie so mooi, ek weet wat se gedagtes ek aangaande julle koester nie, voorspoed en geen teëspoed nie, dat dit met julle moet goed gaan. Vir die gelowige is hierdie vanmôre versekering dat God nog steeds vir ons sorg. Dat God nog steeds aan ons kant is en dat ek en jy sal voortbestaan. Ja, die lewe het vrae, die lewe het kommer, die lewe het dinge waaroor ek nie so seker is nie. Maar bestendigheid beteken dat God ons nie sal los nie. Dat God 'n plan het, nie net vir my en vir jou nie, maar ook vir ons kinders en vir ons kleinkinders, vir dit wat kom. Miskien moet ek en jy vanmôre rustig raak en die wete dat so seker as wat God se nuwe hemel en sy nuwe aarde sal voortbestaan en sal bestaan en niks en niemand dit sal kan verander nie, so het God 'n plan vir my en jou. Miskien lyk jou diagnose nie so mooi nie. Miskien lyk jou finansies nie so goed nie. Miskien is jy bekommerd oor jou besigheid of oor jou werk of oor 'n kontrak of oor iets. Vanmôre wil die Here sê, raak rustig. Dit sal voortbestaan. Net so voort soos wat my hemel en my aarde sal bestaan. Here, dankie dat ek vanmôre net so 'n bietjie kan rustig raak. En die wete, Here, U gaan sorg en ek gaan dit maak. Amen.